Ja, wat kan een man sê? Paar dae terug toe moes ek my broer van dood afgestaan het. As maar die liewe die, vat maar as dit kom. Baie dankie. Julle support. Ek ben so hard sit ek hier. Hoe dink ek baie aan my broer. Ek waardeer het. Oké. Wat die man dood is nou? Dan dood omgegee die man gelewe het. Dan word kom betrend op sy omgee goed. Ek ben so maar klaar wees het. Ik wou een pokkerij gaan eten wees in mijn testament. Ik wou niet zo ook geld in zien. Voor mij was het ook geld in. Ik zeg maar net met brood, dat is al wat ik zoek. Oké, dank je. Ik wou wat ze zeggen. Het pokkerij ook komt in het testament, joh. Dat de man die bal aan die rol kan krijgen, joh. Hallo? Waar die bliksem die was, er is wat mijn jas hem zo schoon gemaakt het. Rustig. Moet je mij komen vertellen van rustig. Ik heb dingen om te doen, ik heb bezig met die dag. Wat zei ze? Het dreunen dan. Nee, ja jong. Hij de dieren, hij gaat maar niet onder dran gaan. Nee jong. Hou in die bouw. Maar hij maar net aankomen, alja. Maar ik ben een jaar het schoen kreeg achter die begrafenis en ze weet, het is nog zalig wat de begrafenis is, man. Ach ja, God. Oom, ik zie voor iets op, oom. Oh. Ja, kom aan, Lucien. Hallo, mijn oom. Ik heb zo van mijn oom. Dat zou onze wimmel ouders hier is, ne? 18 jaar. En die andere vullis moet je optillen en Sarah begraven, alsjeblieft. Zij dom was in mijn leer gemaakt en die tolen moet je schoen maken. En moeder zoek ik weg achter. Met een mooie schoen komen achter, ne? En als die voer komt, moet je die gras zo goed optillen en uittrekken. Onkruid, verstaan ze? Die lange gras knip ze met een skeer. Wie is dat een skeer? Knip ze met een skeer. En als die voer komt, moet je een mooie jaart uitvuren, goed, ne? Alsjeblieft. Zij krijgt je een wijntje, ne? Of als je die vullis weer te bij oud typ, ne? Dan maak je het eigenlijk na, ne? Dan, als ik het 2 trouwens is of 3 trouwens is, ik weet het ook niet. Als alles klaar is, dan betalen we gewoon lekker voor je tarantje misschien, ne? Ja, mijn oom, ik is net die om je jaar schoon te vieren, die vullis op de tel. Ik kan niet nog gras knippen en toren te schoonmaken, jong. Hallo. Dat is je job te doen. Je zou je job doen, het recht doen, alsjeblieft. Ik heb problemen niet. En oom met 300 rand betalen, Ankel Ria net voor oom gezegd. Als je ooit 300 weert. Hier, wacht jong. Van mijn lokaanse jong. Dan kom maar voor zijn, hé bliksems. Waarom nog over jou? Ja nou, ik is net even dat. Ik kan niet gras, ik wil gras knappen. Ik ga niet tolen schoonmaken, ik ga niet dat doen. Hé. Je gaat doen zoals ik zei. 50 rand en 3 eentjes. En als een skang ben ik binnen wat ik heb voor jou. Ja, oom, het lijkt of oom vat advantage van mij, Luister hier.
Sy kan mos sien ek is 'n ou man. Sy kan mos sien ek gebruik kruk. Ek kan mos nog nie die jare skoon maak. Sy kan nie sien wat is die situasie toestand ek is. En dis baie en hoe gaan ek jare kan skoon maak? Ha? Wat 'n jong man is jy jong? Sy wil 'n ou man uit jaar sekie. My oom ek gaan 4, ek gaan die vullis wegvat, ek gaan net my job doen. Wat van die toilet en wat van die modder wat agter is? Ha? En wie gaan ek gras knip? Ha? Moet die mense in 'n veel jaar toe kom in 'n modder trap en goed. En die lange gras. Hier jong. Hy gaat gewoon so kom. Oh man, wacht dat nog. Wat nou? Dan moet ek die hart skoonmaak. Niet de donnelse kak wat je moet doen man. Zonde man. Dit kom wel werk, niet voor ander kak. Dan moet ek nou skoonmaak of wat ding? Ek soek net my 300. Sans. Je tono jong. Ja, dan moet ek al die kak skoonmaak en nog 'n voet. Ik zoek toch nog aan doen, om zo mee moet doen. Ik wil nog aan die bomen iets geven te eten, jong. Mijn bomen zijn niet een beetje koffie en een stukje brood, hè. Ah, is niks. Werk. Hallo. Kom aan. Ikaw ba sa da? Sabi ba? Ik is hier in verband met Arnold se dood en die testament wat hy agtergelos het. Ek verstaan so ja. Ek gaan vir meneer die testament uitlees presies soos Arnold dit uitgeskryf het. Is reg so. Is reg so. Right, Arnold Frans. Die totale bedrag wat Arnold Frans agtergelos het, is 'n bedrag van 3,5 miljoen. 3,5 miljoen. Ja, 3,5 miljoen. Oh, ek sien ja. Ja, meneer, dit is 3,5 miljoen waarvan hy vir sy suster Juanita 1 miljoen agtergelaat het. En vir sy vrou Stephanie Frans 2,5 miljoen. As dit al wat die testament sê. Ja, meneer, dit is al wat die testament sê. Nou, hoeveel kry ek aan? Ongelukkig is meneer se naam op die testament. Dit is seker. Doodseker, meneer. Nee man, dat kan nog jare nog nie wees. Dat maak nog jare nog nie sin. Dat kan ook nog nie wees nie. Ek weet nie, Bouwer sal daarom vir my ook ietsie agtergelos het. Ek sien nie enige iets van meneer se naam nie. Nou, wat moet jy nog van my sê? Daar is niks aan my nie. Nie eens 'n enkele sent of 2 sent of 3 sent nie. Nou, ek kan sien nie, daarom
net iets toes daar my naampie daar op te sit. Dit is net 'n mulpunt something. Ongelukkig kan ons die meneer Anna moet self meneer se naam op die testament gesit het. So jy wil my sê, Anna het niks van my gelos nie, niks. Hy's 'n ware doos hy man. Nou wie my laas ek nog aan hom gekyk het, toe hy siek was, toe hy die long amper uitgekotst en nat gekakkerd amper so te sê. Huh? Sy vrou was nergens. Die mense wie hy 8 jaar gelos het, waar was hulle? Hulle was nergens. Hulle kon nie man, kom kyk het op my na voor te bring of enigiets gebring het vir hy man nie. Ek weet dit is verkeerd om dit nou te sê van my af, maar hy is ook 'n dom donor jong. As ek maar goed is vrek. So dan is 'n las gewees op. Waar kan jy 2.5 miljoen rand los vir 'n ander vrou wat lemon elke man in die straat op. Ja, hy was 'n noosel jong. Ja, ek sien begin nou so nie. Die mense wie hy so baie jaar laat gelos miljoens en goede. Wat vrou en sy broer en weet jy wie sy nog nie. Almal selfs die begrafenis so goed hou. Ek gaan net wel ek maak dis 'n jaar fokus koelik. My sok. Ek het jare nagte omgesit en gesit by hom en kapot ek jou mos so aan. Weer is hy mannetjie. Oom, ek is klaar gewerkt, ik heb het klaar gevierd, klaar, vullen ze achter weggegooid. Ik heb die vullen ze voor klaar, weggevat met oom. Oom, men net iets uit wat ik go. Sy het gemors op. Kyk hier, hoe lyk die gras, kyk daar. Ja, kom vullis nog aan. As jy vertraag of as jy taat of as jy dom of wat, kan jy nie 'n besem reg uitvee en kyk hoe klomp vullis so goed lê nog. Kyk daar, kyk daar. Is nog onkruid goed nog man. Lyk die beauty skoon gemaak, Kyk daar, klomp vullis daar. Kyk hier, klomp sabels en goede wat nog lê hier op die grond. 'n Jump jy. Nee, nee, kyk hier klop om, kyk hier nog om, kyk hier. Kyk, dis sy motor opgetel, kyk daar, mense moet nog die ry motor goed op. Ik kom net hier om die vullen in jaar schoon te maken, als al wat een Rian van Om Rian se gat man, kan jy ook op homself dinkie. Jy kom met jou my want jy net die jaar 24. Ek heb jou gesê, jy moet die modder reg maak en hier alle goed agter reg maak. Kyk, jy klomp hier. Dan moet my oma iemand anders te krijgen in die garage en hij goed. Jy sal iemand anders kry dan moet ek my eie persoon die R300 betaal. Vir jou gaan ek niks betaal nie. Ja, mijn oom, ik zoek mijn geld, ik heb nou hard gewerkt in mijn oom. Nee, kak, jy kry fokol. Wat toch goed aan loop, brada. Want jy moet aanvat oor R300. Ha? Nee, wat jy wil, wat jy wil. Kom uit my jaartjes man, kom uit my dorp, die jaartjes man.